soos 'n fasiliteit gekry. Dis hoekom ek het gehoor van hom. Sommige van sy produkte word by die Devil's House afgelewer. Waar het jy dit gehoor? Ek weet ek het 'n voeltjie hoor klei. Luister, jy moet wel nie eens bespreek. Moet jy nie jou neus skep. Day. Asseblief, moenie doen nie.